Toets 1, 2, 3, kan julle my weer? Is allemaal reg? Steek jou hand op as jy my kan hoor en dan kom sit jy hier voor. Gaan jy my hoor? Interessant dat mense nooit voor in die kerk sit. Ek weet vir hulle bang is, hulle word vrae gevra nie, maar dis net interessant. Ek het eendag gesê, ek moet 'n kerk ontwerp, en net een ry stoele daar agter sit, en as hy vol is, dan skuif jy ry vorentoe. Kom jy volgende ry op. Dan is almal hier voor, dat is my in elk geval. Baie welkom vandag by die diens, en ek glo jy sit hier vanoggend omdat jy wil sit. Ek glo jy sit hier vanoggend omdat jy gekom het met 'n verwagting in die hart om te hoor wat die Here vir u wil sê uit sy woord uit. Ons is nog in die bevoorregte posisie in Suid-Afrika om die godsdienst te kan hoor vrylik, en ons word nie vervolg nie, en ons hoef dit nie in geheimhouding te doen nie, maar daai tyd mag tog net eendag kom. So is belangrik dat wanneer ons die geleentheid het om kerk te kan gaan en ons Bybel te bestudeer, maak dit seker ons ken die Bybel. Maar voor ek begin, kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here, ons sê vir baie dankie dat ons weet, iets vir ons so onvoorwaardelik lief. Here, en dit wat reeds vir ons kom bewys deur Jesus Christus, u seun wat aan die kruis het vir ons gesterf het. Ons kom sê vandag vanoggend vir dankie dat ons die voorreg nog kan hê om hier kan kom sit in 'n gebou en na u woord te kan kom luister. En ek wil bid vanoggend dat hierdie woord sal uitgaan, Here. Ek wil kom bid dat hierdie woord op goeie grond sal val, dat hierdie saad gesaai sal word en dat die Heilige Gees wat ons weet hier teenwoordig is, vandag sal kom werk in elke hart wat hierdie boodskap nodig het. Ook vir hulle wat aanlyn gaan kyk. Here, mag die woord nie net geseën word uit hierdie gebou vandag, maar elke boodskap wat vandag gepreek word in ons land, dat dit op goeie grond sal val, dat mense omkeer, dat mense God sal vind, dat mense se siele sal gered word deur hierdie woord. Ons kom sê vir dankie, Here. Ek bid vir hulle wat siek is vanoggend, wat nie is nie, dat jy met hulle sal wees. Ek bid vir hulle wat die sit dalk vanoggend, wat deur 'n moeilike tyd gaan, dat hulle net sal weet, Here, U is daar vir ons. Dat ons net ons oë sal opslaan na die hemel toe en net sal vra vir hulp. En die beloof in die woord, Here, U sal ons nooit vergeet en ons nooit verlaat nie. En ons sê vir dankie daarvoor. Ons bid dit, Here, en ons weet iets vir ons onverwaarlik lief in Jesus se naam. Amen. Ek wil vanoggend graag met die drie dinge gesels met die eerste een gaan wees oor God se liefde vir die mens, die tweede een gaan wees oor as jy sê jy's 'n kind van God, wat behoort jy te doen? En die derde een is dat ons as kerk 'n keuse moet maak. Die eerste ding gaan oor God se liefde vir ons. Ek wil begin met 'n verhaal van hierdie jong seun wat vir homself 'n modelboot gaan koop het, daai wat hy so self bou en hy het hom gebou, mekaar gesit en dit baie fyn werk en het hom 'n hele rukkie gevat en op die einde van die dag toe hy die boot klaar gebou het, gaan hy na daar was 'n stroom agter in hulle dorp gewees en hy het die boot in 'n touwtjie gesit en hom in die stroom getoets. Ja, hy sien die ding werk pragtig en hy sink nie en hy's baie opgewonde en hy raak bietjie in gedagte en die touwtjie gaan uit sy hand uit en daar gaan die boot af in die stroom en hy verloor die boot. Paar weke later loop hy in die dorp en hy sien hier 'n tweedehandse winkel hier in die venster, hier staan sy boot. Yes, hy's opgewonde. Hardloop in en vat die boot en gesê vir hy nou, hoor, hier is my boot. Die ou sê vir hom nee, daai is my boot. Ek het hom gekoop. As jy wil terug, jy moet hom by my koop. Baie hartseer en hy het bestaan nie geld gehad en hy gaan toe nou en skraap net maar baie geld bymekaar want dit het $5 gekos en vir daai tyd wat vir hulle baie geld gewees en hy kry toe $5 bymekaar, hy gaan terug en hy koop die boot terug. Hoekom vertel ek vir hierdie verhaal? Dis presies wat God met ons kom doen het. God het gekom en die mens geskape. Hierdie God wat hemel en aarde gemaak het, hierdie God wat die see gemaak het, wat die aarde gemaak het, wat die bome en die visse en die voëls en elke klein dingetjie en elke ding in hierdie aarde wat vandag bestaan het, God gemaak deur sy woord. Hy het dit net gespreek en dit was daar gewees. Hy het gesê, laat daar lig wees en daar is die son. Hy het die planete gemaak, hy het die heelal gemaak. Hierdie groot God, hierdie almagtige God gaan en hy maak hierdie hele skepping vir wie? Vir jou en vir my. En na hy dit gegaan het, gaan hy daarso in Genesis 1 van vers 26 sê God, laat ons die mens maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hy heers oor die visse van die see en die voëls in die hemel en die vee en oor die hele aarde, oor die diere wat op die aarde kruip. God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hulle geskape. God maak al hierdie goed vir wie? Vir jou en vir my. Ons heers oor die aarde. Ons heers oor die voëls en alles. Hoekom? Oor God ons so lief het. Hy maak ons na sy beeld toe. En toe sê hy vir die mens, Adam en Eva, hy sê vir hulle,
Jy kan van alles gebruik, jy kan alles eet, maar hy gee vir hulle een opdrag. We only got one job to do. Moenie van die boom eet, van kennis goed en kwaad. Genesis 2 vers vol, sê vir ons. Vers 16 en 17. En die Here God en hy mens bevel gegee en sê, van al die bome van die tuin mag jy eet, maar van die boom van kennis goed en kwaad mag jy daar nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. En vandag sit ons hierso, as gevolg van Adam en Eva, uit nuuskierigheid, uit die lustigheid van die slang, wat hulle sê, het God gesê, jy sal sterf as jy eet? Hulle sê, ja, die slang sê vir hulle, jy sal nie. En Eva vat, en sy pluk van die vrug, en sy eet, en Adam eet, en hulle verbreek die direkte verhouding wat daar was, want elke aand het God gekom, aarde toe gekom, en saam met die mens gewandel. En toe God weer afkom aarde toe, en sien hulle kruip weg, want toe kom hulle agter, hulle is naak, en hulle maak vir hulle self klere, en hulle kruip weg, toe God kom, toe sê God, maar waar is julle? Hoekom kruip julle weg? Wat het julle gedoen? Dit moet seker een van die hartseerste dae gewees in God gewees het, toe hy besef het dat die mens wat hy, sy skepsel, het gegaan en gesondig. Maar oor dat hy die skepsel so lief het, oor dat die mensdom so lief het, gaan hy beraam 'n plan om daai verhouding weer reg te maak. Maar dit vat 4000 jaar voordat God daai plan in werking laat tree het. En hierdie goed wat ek volgens vir julle vertel is niks niets nie, maar ek wil net weer kom herinner en vir julle kom sê en vir julle kom probeer verduidelik en sê, weet jy hoe belangrik is jy vir God? Elkeen wat hier sit, elke mens in die wêreld. Besef ons regtig waar hoe spesiaal ons is as kinders van God, as mense. Iemand in die week gesê, weet jy, God het 'n mold gevat en jou gemaak en die mold weggegooi. Met ander woorde, hoeveel biljoen mense voor jou geleef het, en hoeveel na jou gaan leef, daar's niemand soos jy nie. Daar sal ook nooit niemand wees soos jy nie. Dis hoe spesiaal ons vir God is. En God kom in hierdie vers wat eintlik maar die Bybel opsom, Johannes 3 vers 16, wat vir ons sê, want so lief het God die wêreld gehad, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hy gaan hierdie God wat almag het, en vat sy seun, en stuur sy seun aarde toe, en kom word mens, kom leef tussen die mens, hy wys intedeel vir hoe om te leef, wat behoort ons te doen? En hy kom offer sy eie seun, Jesus Christus op, aan 'n kruishout vir jou en vir my. En ek wat eintlik daar behoort te hang as gevolg van ons sondes, kom Jesus Christus in ons plek en hy gaan doen dit. Omdat hy sy God wou gehoorsaam wees, omdat sy Vader wou gehoorsaam wees. En Jesus Christus het dieselfde mag gehad, om daar toe hy op die kruis het gehang het, kon sê, Vader, wis hierdie hele mensdom uit. Maar hy het nie. Hoekom? God se liefde vir die mens, God se liefde vir jou en vir my. En wat hartseer is in vandag se lewe is dat meeste mense verwerp dit. Stel nie belang daarin nie. Stel nie belang om God te dien nie. Uit die 8 biljoen mense het ek gesien, min of meer 1.5 biljoen of 1.2 biljoen mense is Christene, wat dien God. Uit 8 biljoen mense dien 1.2 biljoen mense God. En dis hartseer. Dis 'n tragedie, maar dis wat dit is. Dis die werklikheid van die lewe. Dis wat mense verlei, dis wat ons mense, soos wat Adam en Eva verlei is of mislei is hierdie slang, mense glo net wat hulle wil. Maar dis vandag die realiteit van ons lewe. As jy net kyk, ons praat net van kerkbywoning. As jy kyk, vroeër jaar hoeveel mense kerk toe gaan, en vandag is nie 1 kwart mense gaan kerk met die eerste aan my nie. En kerk toe red jou nie, maar dit is so belangrik om kerk toe gaan, om te gaan sit en luister na die woord van God. Nou, as jy Jesus Christus aangeneem as persoonlike saligmaker, en jy sê, ek is 'n kind van God, en jy sê, jy is 'n disipel van God, is die tweede vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, hoekom, wat doen jy as kind van God? Daar word 'n verhaal vertel van hierdie uitreik wat gehou is, hulle het die groot wit tent opgeslaan, en duisende mense gegaan, daar was 'n prediker gewees, en eendag loop 2 seuns daar verby, so 14 jaar oud,
Hulle sien dis 'n ding aan die gang en hulle wonder wat gaan aan. Hulle stap nader, hulle sien dis nou kerkdienste en hulle gaan in en kyk rond, sien as die sitplek, hulle draai om en hulle loop weg. Terwyl hulle so wegloop, hardloop een van die ushers of een van die plekwysers hardloop na hulle toe, stop hulle, sê vir hulle, hoorie, wil julle na die diens toe kom? Hulle sê, ja oom, waar is die plek? Nee, hy sê, nee, wag, kom saam met my, ek vat julle saam, ons gemaak vir julle plek. En hierdie ou vat hulle en hulle gaan in die tent en skuif 'n paar mense rond en kry toe plek vir hierdie mense, twee kinders, plus minus 14 jaar oud sê hulle. En op daai dag kom hierdie twee seuns tot bekering. En een van hierdie seuns se naam was Billy Graham geweest. Billy Graham wat plus minus aan 215 miljoen mense die evangelie verkondig het in 185 lande. Hoekom? Net oor een nou omgegee het oor die kinders se siel. En as jy nou moet statistiek gaan en dis nou regtig waar maar way out wat ek kan sê is, as net 100 miljoen van daai 205 miljoen tot bekeer gekom en hulle het een persoon vertel van evangelie en daai 100 miljoen tot bekering en daai 1 miljoen vertel, verstaan nie waar toe gaan ek? Hoeveel mense het nie op 'n einde van die dag tot bekering gekom as gevolg van een ou wat sy naam ons nie ken nie, omgegee vir twee seuns en vertel, kom ek help julle en kom tot bekering. En dieselfde geld vir jou en vir my. Moenie dink dat die bietjie wat jy doen nie impak gaan hê nie. Ons sal nooit die impak kan ervaar of besef hier op aarde. Eendag in die hemel gaan ons die impak verstaan wat u en ek gedoen het oor ons evangelie verkondig het. Daar gaan vreemde mense dalk na jou toe kom en sê, hoorie, dankie dat jy die geld gegee het vir die alabaster. Dankie dat jy dit vir my, dit en dit gedoen het. Dankie dat jy my ouers na die Here toe gelei het, want vandag is ek ook hierso, oor jy my ouers na die Here toe gelei het. En elke wat vanoggend hier sit wat 'n kind van die Here is, as het gevolg van jou ouer of jou vriend of jou familie, wat iemand ook na die Here toe gelei het. Daarom moet 'n mens nooit dink dat die bietjie wat jy doen as kind van die Here, alles is 'n glas water, al sê net vir iemand, weet jy wat, die Here is lief vir jou, God gee om vir jou, jy's belangrik, you matter. Moenie dink dat dit ooit nie sin gemaak of nie 'n impak gaan hê eendag nie. Die sonneskool wat jy gegee het aan klein kindertjies, die werk wat jy ingesit het. Want die woord van God sê vir ons in Matteus 28 vers 19, gaan dan heen en maak disippels van alle nasies en doop hulle in die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle wat ek julle geleer het. Dis wat Jesus vir sy disippels gesê het. Daai 12 disippels. En toe die Heilige Gees oor hulle kom in Handelinge het hulle begin preek. Hulle sê op daai dag het Petrus gepreek en 3000 mense kom tot bekering. Nie uit sy eie uit, nie omdat hy goed was nie, omdat die Gees vervuld was, omdat hy gedoen het wat Jesus vir hulle gesê het om te doen. Vir en ek om dit te kan doen, moet ons natuurlik die groot gebod volg. Wat sê die groot gebod vir ons? Matteus 22. Sê vir ons daarso. Van vers 36 af. Meester, ou vra van Jesus, meester, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. En dis die eerste en die grootste gebod. Die een wat jy mee, en die tweede wat jy mee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy kan nie ander mense lief hê as jy nie jouself lief het nie. En jou naaste is nie spesifiek nie. Jy mag nie kies nie. Naaste is naaste. Maak saak wie hulle is nie. En as ek hierdie gebod volg en as ek hierdie gebod gehoorsaam is aan hierdie gebod dat God sê ek moet hom lief hê met alles, moet ek alles vir hom gee, moet ek alles doen wat hy sê vir my moet doen en dan moet ek doen wat Matteus 28 vers 19 vir jou sê, gaan dan julle maak disippels. En wanneer ons hierdie gebod uitvoer en hierdie gebod leef in ons lewe leef, is die volgende wat ek vir julle vra is, sien nie mense die vrugte van die Gees in jou raak, Galasiërs 5 vers 22. Wat vir ons self sê, die vrugte van die Gees. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Ek kan hierdie goed nie uit my eie doen nie. Niemand kan nie. Ons het God in ons lewe nodig. Ons het die Gees van God in ons nodig om hierdie goed te kan uitleef. Sodat mense dit in ons lewens kan raak sien. So daai persoon ook kan sê, maar hoorie, maar jy's anders. Hoekom is jy anders? En dan kan ek vir hom vertel, maar weet jy wat? Jesus Christus het my siel gered.
Ek's 'n kind van die Here. Ek het my hart vir hom gegee, ek het my hele lewe vir hom gegee. Daarom is ek anders as die wêreld. Want jy sê jy's 'n kind van die Here en mense weet dit nie, mense sien dit in jou lewe raak nie. Wat is die doel? Hoekom doen jy dit dan? Want mense om ons mense wat saam met ons werk, ons familie, ons vriende, jou kinders, jou ouma, jou oupa, jou ma, jou pa, as hulle nie weet jy's 'n kind van die Here nie, hoe gaan hulle by die Here uitkom as ons nie vir hulle vertel van die evangelie nie? En dis nie die dominee of die kerkraad verantwoordelikheid om dit te doen nie. Elke persoon wat sê hy's 'n kind van die Here, het die verantwoordelikheid om die evangelie te verkondig, op watter manier ook al. Jy hoef nie noodwendig hier te kom staan agter 'n podium om die evangelie te verkondig nie. Daardie koppie tee wat jy maak vir iemand, of die broodjies op die kerk te bring, dis deel van die evangelie. En as ons iets gaan sê as kinders van die Here, nie gaan ons familie en ons vriende gaan hel toe gaan. Want ons wil nie vertel van die evangelie nie. Ons wil nie vertel wat Christus in jou lewe gedoen het. En ons kan dit nie ons eie doen nie. Ons het die Gees van God nodig in ons lewens. Jy kan probeer, maar jy gaan val. Jy gaan dit nie kan doen nie. Ons kan nie uit ons eie lief hê nie. Die mens is te selfsugtig om uit sy eie lief te hê. As gevolg van die sonde wat Adam en Eva gepleeg. Daarom moet ons op 'n plek kom van kinders van die Here om te kon sê, Here, kom vergewe my sondes en neem Jesus Christus aan as persoonlike saligmaker sodat jy kan verander. Hoekom? Omdat God ons so lief gehad het. En hy eers sy liefde kom bewys het vir ons. Ons kan 'n verskil maak. Elkeen van ons kan 'n verskil maak in hierdie wêreld. En dan is die vraag wat ek wil vra vanoggend vir u. Wanneer laas het jy iemand vertel van Christus? Wanneer laas het jy iemand na die Here toe gelei? Want dis tog 'n ding wat ons moet onsself aan meet eendag. Dis eendag wat ons eendag in die hemel gaan sien, wat ons aan gemeet gaan word, is wie het jy vertel van Christus? Kom ons hou net op om stil te bly as kinders van die Here. En kom ons verkondig die evangelie. En as jy vra aan wie moet jy dit verkondig en as jy nie weet hoe nie, dan leer jy, dan vind jy uit hoe doen ek dit. Want daar is baie plekke wat jy kan leer hoe jy kan net vir iemand vertel wat die Here in jou lewe gedoen het, dan verkondig jy klaar die evangelie. As die persoon sê jy is anderste. Want as ek nie evangelie gaan verkondig nie, gaan mense om my hel toe gaan. En dan kan ek nie vir hulle sê, ek het nie geweet nie. Dan my laaste gedagte is, ons as kerk het nodig om kant te kies. Dominee Dawie van Skoor van Rysburg het nou so 'n paar weke terug vir sy kerk gesê, dis tyd om te kies. Tyd om te kies wie wil jy dien. Die wêreld staan na 'n einde toe, ons kan dit sien. Die Christendom is besig om aangeval te word, die Christendom is besig om, hulle wil ons uitskuif, hulle wil ons vernietig. Die vraag is, gaan jy die Here dien of nie? Is jy in of is jy uit? Daar is nie meer 'n middelgrond nie, ons kan nie meer draadsitters wees. Is jy warm of is jy koud? In Openbaring 3 vers 15 wat eintlik 'n baie ernstige gedeelte hierso wat Jesus, God vir die mens sê. Ek ken jou werke dat jy koud is of dat jy nie warm is nie. Was jy tog maar koud of warm, maar nou dat jy lou is en nie koud of warm is nie, sal ek jou uit my mond uitspuug. Daar's mense wat dink hulle is kinders van die Here, maar dit nie is nie. Daar's mense wat lou is. Mense dink hulle gaan hemel toe. Jy moet nie dink jy moet weet jy gaan hemel toe. Die Bybel sê vir ons jy kan weet. Is jy warm of is jy koud? Is jy vir die lig of is jy vir die duisternis?
Die wêreld, die Bybel sê vir ons 1 Johannes 2 vers 15 en 16 sê daarso, God sê, jy kan nie mammon in die wêreld dien nie. En ons as gemeente, ek dink ons gemeente het eintlik al lank al besluit, ons is vir die Here, ongeag. Maar as gemeente wat jy instap en dan sit ek, partykeer voel jy, wanneer of die mense regtig die Here dien, of sal hy my daar as 'n gevolg van hulle, moet hulle maar moet kerk toe gaan. Dis maar deel van hulle Sondag ritueel, gaan maar kerk toe, gaan huis toe. En mense gaan sit dienste en hulle luister na boodskappe en hulle stap daar uit bereik deur en dit is soveel verander nie. Ons kan nie meer draadsitters wees nie. Ons kan nie meer 'n bietjie kerk en 'n bietjie wêreld nie. Dis of die een of die ander een. Tyd geword om klaar te maak met die wêreld as jy sê jy's 'n kind van die Here en dien God voluit met jou hele hart, met jou hele siel, alles wat jy het, dien hom en vra vir die Here, Here, wat wil jy moet ek doen? Ek beloof jou, hy sal vir jou sê wat jy moet doen. En as jy wonder hoe om die evangelie te verkondig, elke oggend as jy opstaan, jy stil te dan bid jy sê, Here, stuur iemand oor my pad vir wie ek die evangelie kan verkondig. En ek beloof jou, dit sal gebeur. Die belangrikste keuse wat u en ek kan maak, is om God te kies, om die kruis te kies, om Jesus te kies. Matteus 7 vers 13 en 14 sê vir ons, daar's net twee paaie. Daar's nie 'n middelpad nie. Dis of 'n breë pad of 'n nou pad. Breë pad op pad na die verderf toe. 'n Ewigheid sonder God. Of 'n nou pad, ewigheid saam met God vir altyd. Ons sien voor ons oë, ons wat vandag leef, sien voor ons oë dinge gebeur in die wêreld. As jy nou nuus kyk, in die wêreld is regtig op pad na einde toe. Ja, die wegraping het nie plaasgevind soos daar in die bote gesê het nie, maar iewers dan gaan die wegraping plaasvind. En Christus gaan terugkom aarde toe en hy gaan sy mense kom haal wat hom gedien het, wat hom gekies het. En dan gaan mense agterbly. Mag u en ek nooit een van daai mense wees van 'n familielid vir my sê wanneer die wegraping plaasvind en ek besig om op te styg hemel toe en hy sê my oor waartoe gaan jy? Moet jy my vertel van Jesus Christus nie? Mag ons nooit een van daai persone wees nie. En dan word ook vir ons gesê, jy het net een keuse om te kies en dis nou te wil jy leef op hierdie aarde. Daar's geloof wat sê, ja, as jy eers gesterf het, kan jy weer 'n keuse maak. Nee, daar is nie. Jy het nou tyd om te kies. Vir die God of teen God. Want Romeine 6:23 sê vir ons, want die loon van die sonde is die dood wat die hel is. Maar sy genadegawe van God is die ewige lewe in Christus, ons Here Jesus. So as jy nie God kies jy eintlik die dood. Kies jy die wêreld. Van die wêreld as die dinge gaan vergaan, dit sê die woord van God vir ons. Eendag gaan hierdie nie meer bestaan, niks gaan meer bestaan. Die aarde gaan verwoes word en dan gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wees. En nie die hulle wat vir God gekies is gaan in hy plek in die hemel wees en die aarde wees. Die res gaan nie daar wees nie. Die wat vir God nie gekies het nie. En as jy nou vanoggend hier so sit en na die woord luister, kan jy ook nie eendag gaan sê, ek het nie geweet nie. Want ek vertel vandag vir jou, daar's 'n keuse wat jy moet maak. Besluit om die Here te dien of nie te dien nie. En as jy 'n besluit geneem het, gaan voluit daarvoor. Mense gaan sit in kerk met hulle vroom gesigte en hulle dink hulle voel almal, maar hulle voel niemand behalwe self en God nie. En God ken ons harte. En hoe meet jy 'n persoon aan sy Christendom of hy 'n kind van die Here is? Kyk na die vrugte wat hy dra. Leef hy dit uit wat die woord van God vir ons sien ek die vrugte van die Gees draak. Veral as ek daar in die ry staan by die lisensiekantoor. Dan word ons beproef, né? Of by die bank. Dis wanneer ons getoets word, wanneer die ware Christendom uitkom of nie uitkom. En dan lyk ons net soos die wêreld. En dan wonder ons hoekom kom mense tot bekering nie, want hulle sien nie Christus in ons raak nie, hulle sien die wêreld in ons raak. Ons lyk dieselfde as die wêreld. En ons moet nie dieselfde as die wêreld lyk nie. As jy tot bekering gekom het, moet jy verander. Jy het nie 'n keuse nie, dis net hoe dit is. Jy moet anders te wees. Jy kan nie meer dieselfde wees nie. Jy kan nie meer dieselfde dinge doen nie. Jy moet dit laat staan en aangaan en vir God leef. As ons kon vra maar vir Lazarus en die ryke jong man, toe hulle albei gesterf het.
waar die ryk jong man geëindig en waar het Lazarus geëindig. Die dag as jy sterf, besef jy een van twee dinge. Dis die eerste ding wat jy gaan besef is, of jy die regte keuse gemaak, of jy die verkeerde keuse gemaak. Dis die eerste ding wanneer 'n mens sterf, wat jy besef. En die goeie nuus vanoggend is, u en ek wat nog vandag hier sit, en u mense wat na hierdie video gaan kyk, hierdie opname gaan kyk, jy het nog 'n keuse nou. Die slegte nuus dalk is dat hierdie keuse wat jy vandag hier maak, jou laaste keuse kan wees. Jou laaste kans kan wees wat jy vir God kan kies. Want nie een van ons ken die toekoms nie. Nie een van ons weet as ons hier uitstap en ons ry af in die straat en 'n kar ry ons vas en ons sterf nie. En dalk het jy nie die keuse gemaak. Dis die belangrikste keuse wat jy kan maak in jou lewe. Die keuse wat jy gaan maak om te bepaal waar jy die ewigheid gaan deurbring. Ons kan nie die ewigheid eers komprehend as ek die woord mag sê. Verstaan ons regtig wat die ewigheid? Hierdie 50, hierdie 60 of 70 jaar, 80 jaar of as jy gelukkig is 185, 190 jaar, wat jy besig om voor te berei vir 'n ewigheid. Saam met God of sonder God. Die belangrikste keuse wat jy kan maak vandag is om God te kies. Sodat jy kan bepaal want jy gaan die dag as jy sterf vir die ewigheid. Ek het gesê, eerstens God se liefde vir ons as mens, hy het ons so lief, alhoewel ons teen hom gesondig het, alhoewel ons verkeerde dinge gedoen het, het hy gekom en hy het 'n plan gemaak en hy het weer 'n verhouding herstel deur Jesus Christus wat vir jou en vir my aan die kruis gesterf het, sodat ons nog steeds ewige lewe kan beerwe. Tweede ding wat ek vir julle gesê het is, as ons sê ons kinders van die Here het ons nodig om die evangelie te kan verkondig. Dis ons verantwoordelikheid, mense, teenoor ons familie en vriende en ons werkskollegas. Selfs al is in die wit nie. En die derde ding wat sê, kies kant. Anders is al Romeine 6 vers 23 vir ons almal waar wat nie gekies het, die loon van die sonde is die dood. Maar as jy reg gekies het, naamlik Jesus Christus, kry jy die ewige lewe saam met God. Kom ons bid saam. Voor ek bid, wil ek net so 'n bietjie 'n minuut se stilte gee en ek vir u vra dat u net sal stil raak daar waar jy sit en dalk 'n bietjie self ondersoek kom doen en vir die Here kom vra wat gaan in jou hart aan, wat jy nodig om te verander. Het jy nodig om 'n keuse te maak? Is jy op die regte plek of is jy nie op die regte plek nie? En dan die keuse te maak en te sê, Here Jesus, vergewe my sondes. En kom neem my lewe oor. Here, en ek wil kom bid vir oggend vir elkeen wat hier sit. Wat daai keuse gemaak het, Here, en dat hulle net sou weet, Here, u het ons so lief, Here. U het vir ons dit bewys deur Jesus Christus wat aan die kruis het gesterf het, Here, vir ons sondes. En ons kan seker nie genoeg uit ons hart uit dankie sê vir daai verlossing nie, Here. Al wat ons kan sê is net dankie Here Jesus en amen en prys die Here vir dit. Prys die Here vir verlossing van ons sondes. Here, dan wil ek vanoggend vir hulle bid wat jy sit wat dalk wonder of hinker na twee gedagtes, moet ek dit doen of moet ek dit doen, en dat die Heilige Gees net met hulle harte sal werk, dat jy hulle sal oortuig van daai sondes. Ja. En dan wil ek bid vir hulle wat vanoggend hier sit wat reeds kinders van die Here is, dat U vir ons net daai moed sal gee en daai boldness sal gee, Here, om te gaan uit te gaan en die evangelie te verkondig wat U vir ons gesê het in die woord, en dat mense as gevolg van ons woord en wat U vir ons gedoen het tot bekering sal kom, dat ons lig sal gaan skyn daar buite
vir 'n donker wêreld wat dit so nodig het. En dankie dat ons die voorreg kan hê as kinders van Here om dit te kan doen vir U. En te weet eendag sal U ons beloon vir dit, Here. Ons kom eer U en ons kom prys U en ons kom loof U. Ons kom sê vir dankie in die naam van Jesus Christus. Amen.